Hallo julle. Ons kyk nou na voorbeelde van die sinusreël. Okay, so ons moet natuurlik die sinusreël in terme van enige driehoek kan neerskryf, nie net ABC nie. In hierdie voorbeeld het ons nou ABC, so dit maak nie regtig saak nie. Maar dit gaan maar nog steeds oor watse hoeke en watse sye ons gebruik. Okay, so hulle vra hierso bepaal die lengte van AC. Alright, so AC is hierdie een hierso. En dit is dan een klein lettertje B, as ek dit sou wou skryf. So hierdie is klein A en daardie is klein C, en B is die een wat ons soek. Nou ons weet vir die sinusreël het ons elke keer, so vir die sinusreël het ons twee sye en daar's twee hoeke betrokke. Nou ons het, of ons soek een sy, so ons kort ten minste een ander sy. Okay, en vir al twee hierdie sye moet ons die teenoorstaande hoeke hê. Okay, so die sy wat ek soek, sy teenoorstaande hoek is B, en ek het hom. Right, nou, die enigste ander sy wat hulle vir my gee, is hierdie BC. Okay, maar sy teenoorstaande hoek is A, en ons het nog nie A nie. Okay, so ons moet eers vir A op een of ander manier kry, voordat ons nou die sinusreël kan gebruik. Okay, so dit is, omdat ons sy soek, moet ons 'n ander sy gebruik, ons het net een ander sy, en om daai twee sye te gebruik, moet ek daai twee sye se teenoorstaande hoeke hê en ek het net een van hulle. Nou A kan ons baie maklik net uitwerk met binnehoeke van 'n driehoek, so dis wat ek gaan doen. Okay, so ek sê A is 180 grade minus hoek B minus hoek C en ons moet altyd die rede skryf en dit is binnehoeke van 'n driehoek. Okay. Nou vervang ons dit in wat ons het, so dis 180 grade minus 120 grade minus 25 grade en dan kry ons hoek A is 35 grade. Okay, so ek gaan dit sommer hier op my skets invul en nou kan ek ook duidelik sien dat ek het die teenoorstaande hoeke van daardie twee sye wat ek gaan gebruik. Okay, so nou as ek die sinusreël neerskryf, ek kan nou enige een van die twee weergawes gebruik. So met ander woorde, either die sinne bo of die sinne onder. Okay, nou ek soek sy B, so verkieslik gaan ek dan met die sye aan die bokant werk, so met ander woorde sin onder. Okay, nou jy kan enige manier skryf, jy gaan dieselfde antwoord kry. Ek verkies net om dit wat ek soek eerste te skryf, want dan hoef ek nie later te manipuleer om wat ek soek alleen te kry nie. Okay, so ek soek B, okay, en ek weet dit moet gedeel deur sin van hoek B wees, en dan die enigste sy, ander sy wat ek het, is A, en dit moet dan gedeel deur sin A wees. Okay, en ek het hoek A, ek het dit net uitgewerk. So nou vervang ek net in wat ek het. Okay, en nou om daardie B te kry, maal ek net met die sin van 120 grade aan die ander kant. So ek gaan dan hê B is gelyk aan 8. Okay, omdat dit maal, gaan ek dit net bo aan die lyn skryf. As jy wil, kan jy dit net langs aan skryf en sê maal. Okay, so ek gaan nou net sê 8 sin van 120 en dit moet natuurlik deel met sin van 35. Nog steeds. Ok, so ons tik dit op ons saakrekenaar in en hakies oorals, anders gaan hy vir jou sê syntax error, en dan kry ons dat B, of dan nou AC, is gelyk aan 12,08 en die eenhede is sentimeter. Ok, so as hulle vir ons vra om 'n sylengte uit te werk en ons kan nie die oppervlaktereël gebruik nie, dan gaan ons die sinusreël gebruik, en ons moet net altyd doodseker maak, dat ons die regte hoeke met die regte sye gebruik. Okay, so as ons 'n sy soek, soos in hierdie geval, moet ons definitief 'n ander sy gebruik. Okay, en dan as ons daardie twee sye gebruik, moet ons seker maak, ons het daardie twee sye se teenoorstaande hoeke. Okay, so in hierdie geval moet ons eers die regte teenoorstaande hoeke uitwerk. Okay, en dieselfde met 'n hoek. As ons 'n hoek soek,
dan kort ons tenminste een aan 'n hoek en dan die teenoorstaande sye van daardie twee hoeke.